Natalie, hier wat is my probleem met jou? Natalie, ek het vir die eerste keer in maande shorty aan. Ek trek, I do this for you. Jy sê nie eers, o, hier my man, jy lyk daarom verrukkelijk en hy, jou kuite is lekker strak styf. Ek staan op die punte van my tone. You do it for you. Nee, ek doen dit vir jou. I'm trying to keep my marriage exciting. Jy sien dan, vanoggend het ek vroeg opgestaan, ek staan, ek het my blink gesmeer met die vaseline van my kuite af, dat jy so bietjie kan love dit, sien jy, maar die sterke, ek het staan soos die op met punte van my tone, maar jy sê ook niks, jy sê nie, jy kyk hier, sy lek jou lippe een bietjie af, Alfred, omstroomkrug, you must look at me and go, oh, yeah. That's a problem with you, married women. You want all the, if I don't say, oh, you look nice, dan is jy upset. Dan is het, oeh, jy vat die nou te sien, maar as ek my lekker, ek het amper, moet ek my benen schuif. Ha, moet ek my benen schuif, dat hy so'n bietjie meer lift kan vat. Hierdie kuit, hoekom sê hy nie, hier Alfred, jou kuit is daarom baie sexy. Oeh, my man, dit lyk jy kan a waar hy die modderiet sleep, soks jy alleen, maar hy sexy about op aan jou nie. Kom braai hier nie so nie, uplift my een beetje. Jealous, jealous, jealous word ek. Jylle mannen nie appreciate die.